Goeiemôre, goeiemôre. Ons is weer eens gegroet in hy oorwinningsnaam van ons koning Jesus en ons is vanmôre opgewek in 'n nuwe dag. Ja, vanmôre as ek weer eens bevoorreg. Ek is bevoorreg om my oë te kom oopmaak om om hierdie videoklip te kan maak en net weer eens vir u toe kom sê dat die Here is groot, man. Die Here is magtig. Hy kom teen alle tye vir ons deur. Die reën vanmôre hier buitekant is 'n lieflike dag. Het reën val buitekant. Ja, so weer eens word ons gevoed, word die aarde gevoed en kan die gras groei en kan die plante weer hernieuw word en hulle glans terugkry. So kyk die Here ook dan nou na ek en u vanmôre en ons gaan deur tye en dinge is moeilik en as mense wat die January effect ervaar en waar dinge bietjie pressed up is, waar dinge bietjie lyk asof die maand is nog ver en daar is ook siekes vanmôre en daar is ook die wat vanmôre die pyn van 'n verlore geliefde ervaar. Daar is ook die vanmôre wat vanmôre sit en nie weet wat môre vir hulle inhou nie. Wat nie kan dink dat môre gaan nog 'n dag wees nie. Wat nie kan besef dat die son weer môre ook vir hulle sal skyn nie. En dan staan ek vanmôre net hier en ek kan net vir die Here sê, Here, dankie, man. Here, dankie dat jy ten alle tye jou hand oor my hou, man. Dankie dat jy ten alle tye my familie toemaak, man. Dankie dat, Here, dat jy altyd deur van my deurkom, man. Here, dankie dat jy my voorsiener is, man. Vanmôre wil ek net bly wees, man. Ek probeer net al hierdie ander dinge afskud en sodat ek net weer eens kan weet dat die Here is my herder. Niks sal my ontbreekie, man. En hy sê ook al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, man. Ek sal geen onheil vrees nie, man. Dit is wat die woord van die Here my leer, man, en dit is waaraan ek vashou en dit is waaraan ek wil hê. U moet ook vashou aan dit, man. U moet ook daai vreugde van ons Here moet u ervaar, man. Ek wil ook hê dat u moet weet dat nou met 'n wat, man, maak nie saak waar u gaan op hierdie stadium nie. Maak nie saak hoe donker dinge lyk nie, man. Maak nie saak wat nie, man. Maak nie saak wie teen jou is nie, man. Ek besef in die weken dat daar ordes en magte is wat reis en wat troon bo ons, man. Wat ons wil vernietig, wat ons wil kans, man. Verstaan nie? En dan moet ons kan staat maak op die woord van die Here en dan moet ons kan sê, Here, ek weet ek is in die hande. Here, ek weet U is my beskermer. U is my advokaat. Here, ek weet dat U sê dat duisende engele sal my omring, man. Ek weet vanmôre dat waar ek gaan, U is met my, man. Here, ek weet vanmôre as ek in 'n battle ingaan, U is met my, man. Here, ek weet vanmôre as ek my koskas daar oopmaak en dinge lyk vir my donker, U is met my, man. Here, ek weet as ek vanmôre opkyk aan my kraakboks, Here, en die syfers lyk na punt wat, Here, en dan weet ek, Here, dat U gaan vir iets vir my lig, my Vader, man. Dan weet ek U is my krag, man. Here, as ek vanmôre uitstap, Here, en ek het nie teksiefeer in my sakkie, Here. Here, as ek net aan al hierdie dinge dink, Here, dan besef ek, dan moet ek net weer eens besef, dat kykie, die Here is my herder, man. Sien jy, die Here is my voorsiener, man. En die Here sorg mos vir die mossies ook, man. Verstaan? So hoeveel te meer, nie vir my nie, man. Ek wil vanmôre net vir julle 'n skrif gee. En ek kry dit so in Jesaja 65, hy sê vir my, in vers 13, daarom so sê die Here, Here, kyk, my knegte sal eet, maar julle sal honger bly. Kyk, my knegte sal drink, maar julle sal dors wees. Kyk, my knegte sal bly wees, maar julle sal beskaam staan. Kyk, my knegte sal jubel, omdat hulle hart vrolik is, maar julle sal skree van pyn in die hart en huil deur die verbreeking van gees. En julle sal julle naam vir my uitverkorenes as 'n woord van verwensel laat agterbly. En die Here, Here sal jou ombring. Maar sy knegte sal hy noem met 'n ander naam. Luister nie wat sê die woord van die Here.
as hy so spreek, dan spreek die woord van die Here direk teen die wat sy knegte wil oortoren. Wat hulle wil suppress, wat hulle wil in 'n rampie indruk, man. Huh? Vir die wat die vandag en môre vir u sien nie, man. Dit is wat die woord van die Here hierso sê, man. Hy sê hierso, my knegte sal jubel. Daarom moet jy altyd 'n bly hart het, man. Mense sê baie van my en van my. As ek sê mense sê dit van my, dan beteken dit iemand het weer vir my kom sê, kyk jy so, die mense sê jy's ligsinnig, man. Sien jy, die mense sê hulle weet die waarheid, jy's so aangeneem. en my antwoord is ten alle tye, man. Dit gaan goed met my. Ja, vanoggend as ek my oë oopmaak, dan gaan dit goed met my, man. Want die Heer het my wakker gemaak, man. Die Heer het vir my 'n nuwe dag laat ingaan, man. As ek rondom my kyk, man, dan maak die saak wat nie, man. Die Heer sê, alles wat hy in my skoot sit en in my hand sit en voor my neersit, die sal ek kan handle, man. Hy sal niks op my pad sit wat ek nie kan handle nie. So daarom is ek bly, daarom lach en daarom jubel ek, man. Want die woord van die Heere sê, ons moet jubel, ons moet bly wees, man. Verstaan jy? So as ek vanmorgen, as ek lach, dan lach ek omdat ek bly is, man. As ek in die kerk sit, en die priester of die pastor of wie ook al, hy preek daar die woord, spreek tot my, dan lach ek, man. Want ek voel die warmte van God, man. Ek weet, man, dat die Heer het my al die soveel dinge gedra. En die wat die man nou hier so sê, die wat die vrou nou hier sê, is die waarheid, man. En daarom lach ek. Ek lach jou uit die. Ek lach vir die Gees van God. Huh? Ek lag vir die Gees van God wat my voed. Ek lag vir die Gees van God wat my toevou in sy warmte, man. As hy my happy maak, dan moet ek lag. Dan moet ek bly wees, dan moet ek vir jou 'n smile op jou daar sit, man. Dan moet ek vir jou ook daai liefde van God moet ek aan jou ook toon, man. Verstaan jy? As ek gaan stoor en stug as haar so en ek ontvang die woord van God, die heilige woord van God wat my voed, dan moet ek dit deel. Dan is ek verplig om het te deel. En dan moet ek jubel. En die Heere sê, my knegte sal jubel. Sien, ek wil een knecht van die Heere wees, man. Ek wil. Staan nie. Ek wil. Ek draai elke dag. Elke dag draai ek het. Sien, ek hoor nou die dag op die radio een preek. Nee? En die omroepers daar, hulle maak my so warm in my gees, man. Hulle maak my so warm in my gees. Hulle praat daar so van, as jy aan die begin van Hoeka van Jesaja, waar, nie van Job, vannacht lieg ek nou uit die Bybel uit. Ek lach omdat ek lach sinag is. Ek lach omdat die gees van die Heere my voed. Daarom, ek kan lach, want ek weet, no matter what, man, no matter hoeveel magte teen my opstaan, man, vandag, soos ek nou hier staan, heb jy en almal dink, het gaan goed met my, is daar soveel magte wat teen my opstaan. Daar is soveel magte waarvan ek kennis dra. Daar is soveel battles wat ek fight. Nee? Dat ek kan lach, man, want ek weet, kyk, kom jylle. Jylle weet die, wie is boer, man. Jy kan maar achter my weet, jy kan maar die site afkom, man. Sê, ken jylle die story van Jabiam, en wat is die ander mannetjie sy naam? Die twee konings, man, Jabiam het moet nou vir David, hulle moet nou die tijd vervolg, man, en alles hy klompe dinge, nee, en toe vervolg hy nou die manne, sien jy, die nieuwe koning van Juda, verstaan, en toe wil hy die manne aanval, en toe kom hulle met magte, nee, die koning van Juda, hy het maar 400,000 manne, het hy gehad, krijgsmanne het hy gemaakt, nee, Jabiam, nee, hy het 800,000 gehad, 800,000, en hulle draai die manne om singel, en die manne roep aan die Heere, man, hulle priesters blaas basyne en goed, en hulle roep die Heere aan, man, en die 800,000 man word verslaan deur 400,000 man, verstaan nie, roep vir dag aan die Heere, man, verjubel jou in die Heere, maak die saak wie en wat, ek dink hulle kan vir jou oortroon nie, man, ons staan vanmorgen in die woord van die Heere, man.
En die woord van die Here sê hierso, in vers 17, want kyk, ek skep nuwe hemele en 'n nuwe aarde en aan die vorige dinge sal nie gedink word en hulle sal in die hart nie opkom nie, maar wees julle bly en juig vir ewig oor wat ek geskep, oor wat ek skep, want kyk, ek skep Jerusalem om te juig en sy mense om bly te wees, man. Om bly te wees. So vanmôre moet u bly wees, man. Vanmôre moet u bly wees. Sien nie. Die Here vra dit van ons, die woord van die Here vra dit aan ons hierso. Kom ons wees bly, man. Kom ons verjubel in ons. Kom ons kyk na die Here toe, man. Verstaan nie? Kom ons kyk na die Here toe, man. Verstaan? Wat ek wou gesê dit oor die omroepers, wat hulle gepraat het, hulle het gepraat daar so van Job, die engele van die Here saamkom, waar God 'n meeting geroep het, man, waar die duivel kom en sê, hy het 'n swerftog op die aarde, deur die aarde gevat, man, en hy kon nie sy voete vind nie, man. Verstaan nie? En die Here gee vir hom 'n troostprys. Die Here sê vir hom, okay, jy kry mos niks nêrens reg nie, man. Ken jy vir Job? Ga na Job toe, man. Gaan draai jou lakker, ek gee vir jou toestemming, gaan doen. Jy raak een ding aan Job, man. Enige ding, jy raak net nie aan sy siele, want Boeta, sy siele is myne, man. Verstaan jy wat ek vir jou probeer sê? Die Here sê vanmôre dat, gaan aan na Job toe, man. So vandag, as die duivels in goede op my neersak, nee, as jy my vyande in goede vanmôre plans maak, om my tot niet te maak, om vir my neer te, om vir my beskaam te laat staan, dan hoop ek en glo ek en vertrou ek dat die Here sal sê, duivel, ken jy vir Koos? Gaan na Koos toe, man. En gaan kastei jy vir hom, man. Maar weet net dat ek het sy siel. Verstaan nie? Vanmôre hoop en bid ek en traai ek lewe sodat die hemele my ken. Sodat wanneer aan meetings gesit word, en dan kan die Heere sê, duivel, jy, gaan kyk daar wat maak Koos. Gaan na so, gaan draai jou maar so. As hy val, dan sal hy opstaan, want ek ken hom. Vanmôre was my gebed, dat ons bly sal wees in die Heere. Dat ons bly sal wees in die Heere, dat nou met wat jou pad kom, dat die vreugde van die Heere jou daardeur sal dra. Staan nie? Woord van die Here sê, wapens sal teen jou gesmee word. Maar dit sal nie suksesvol wees nie. Kom ons vertrou vandag in die woord van die Here. Julle moet 'n geseënde dag hê. Ek gaan nou, wat ek nou maak? Ek gaan nou lê en movies kyk.